my kinders, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werk van die Heilige Gees. Amen. Dit gaan vanmôre oor sien. Sien, waaroor gaan dit vanmôre? Sien. Dit gaan vanmôre oor Johannes 9 wat ons by die wijksbijeenkomste gedoen het. Nou liewe broers en susters, ons werk so dat ons by ons wijke die Bybelstudie doen hierdie week. Hierdie week het die gemeente Johannes 9 gelees. Ons het dit oordink. Johannes 9 gaan oor die blinde man wat kon sien, maar het gaan nie in daardie gedeelte oor 'n wonderwerk van nou sien ek. Het gaan oor baie meer, want al die blindes word nie so genees nie. Het gaan oor geestelike blindheid. Ons het dit gedoen. Ek maar die prentjie wys Petrie. Ek wag vir jou. Om te sien. Tannie Karin gaan vir julle ietsie vertel oor sien. Wat beteken het? As ek sien, wat doen ek dan? Sy gaan meer praat oor die doen. Kom ek vraag hoe vir julle. Nou gaan ek dit demonstreer. Kyk vir my daar. Wat sien julle? Wat sien julle? 'N kruis. Goed, sê vir oom, wie hang aan die kruis? Jesus. Sien julle vir Jesus? Julle sê Jesus hang aan die kruis. Wie hang aan die kruis? Jesus. Sien julle? Julle sien vir Jesus aan die kruis hang, maar julle sien net 'n kruis. Sien julle wat gebeur het? Ons was almal blind vir Jesus. Toe raak Jesus ons oogies aan, dat ons met ons geloofsoë kan sien. Want, hoe weet julle Jesus was in die kruis? Waar het julle dit gehoor? In die? Bybel. En glo julle die Bybel? Ja. Glo julle dat Jesus in die kruis gehang het? Ja. Soos julle kruis sien, wie sien julle aan die kruis? Jesus. En julle sien hom met julle geloofsoogies. In die Bybel staan geloofsoogies is oogies van die hart. En die Karin, sy wil vanmôre, ons wil graag hê die katechete moet ook hier deelneem by die diens, en Tannie Karin gaan nou eintlik, wat sy gaan doen, is ons getuig vanuit ons wijksbijeenkomste, want by die wijksbijeenkomst het sy 'n opmerking gemaak oor geloof wat oorgaan in dade. As jy sien, doen jy iets, en sy daar by die wijksbijeenkomst getuig, oor, as jy dan sien, dan moet jy iets doen, anders sien jy nie. En toe ek vir haar gevra woensdag aan, Karin, wil jy nie dan, vir jou spannetjie, net kom sê, as jou oogies vir Jesus kan sien, wat doen het aan jou handjies en jou voetjies in jou leven? En dit is hoekom sy vanmôre hier is. Karin, baie dankie. Dankie, Dominee. Ek weet nie of julle weet hoe verlig ek is, dat julle gesê het, julle sien vir Jesus nie. Maar as julle nou gesê, daar hang niemand aan daai kruisie, dan weet ek nie wat ek moes vertel nie. Maar ek is so bly, want julle het gesien vir Jesus, want julle ken vir Jesus. Julle is in die kerk, julle lees julle Bybel, mama en papa vertel julle daarvan. Julle ken vir Jesus. Ken julle hom? As ons vir Jesus ken, dan woon hy in ons hart. En as hy in ons hart woon, dan wil ons graag soos hy wees. Wie van julle wil graag soos Jesus wees? Wie wil nog wees? Steek op, groot mense, wil julle nie soos Jesus wees nie? Ja, hulle wil. Reg. So as ons dan nou soos Jesus wil wees, hoe moet ons wees? As daar 'n maatjie by die skool is, wat een kan sit, en alleen is, en hartseer lyk, want niemand wil om een of ander simpel rede nou nie met daai maatjie speel nie, dan moet ek na daai maatjie toe gaan en sê, kom speel saam met my, ek hou van jou. As daar iemand is wat ek sien, wat honger is, omdat hy dalk nie genoeg geld het om vir hom kos te koop nie, of enige ander rede daarvoor,
dan moet ek nou om toe gaan en vir hom kos gee. Want ek het dit gesien. Ek kan nie net voorbij loop en maak of ek niks gesien het nie, kan ek? Reg, want Jesus sou nie voorbij geloop het, as hy dit gesien het nie, nee. Reg, ek het 'n bandjie hier vanmôre. Die Afrikaanse enetjie. 'N Seun wat kan lees. Kom ons vat die Engelse enetjie. Wat staan hier? Gaan jy vir ons kan sê, Olivier, daai lettertjies wat daar staan? WWJD. Wie van julle weet wat dit beteken? Limerie, weet jy nie wat dit beteken nie? Dou, weet jy, Olivier? Nee, wat wil jy doen nie? What? Dit is Engels, dit is Engels. Taniliani, weet jy wat in Engels staan? What would Jesus do? In Afrikaans, vir die ou mense wat nou nie Engels verstaan nie, want julle verstaan allemaal Engels. Wat sou Jesus doen? Vandag gaan ek vir julle 'n bandjie uitdeel. Gaan dit nie nou in die kerk doen nie, maar ons gaan dit by die sonnaskool gee. Gaan jy so 'n bandjie dra om jou armpie met daai lettertjies? Ons doen dit maar Engels, want die Engels sê vir my makliker. Jammer groot mense, maar what would Jesus do? As jy vir jou dit die heel week om jou arm hou en jy kyk daarna, dan gaan jou oogies oopraak vir dinge wat rondom jou gebeur en dan gaan jy wonder, wat moet ek doen? Moet ek net voorbij hierdie maaikie loop? En dan denk jy, what would Jesus do? En dan doen jy soos Jesus sou en dan sien al die mense vir Jesus in jou hart. Liewe kinders van die Here, dit is heerlik om so op 'n Sondagmôre uit die woord te lees en te weet. Die gemeente het gedurende hierdie week die teks oordink. Ons het prachtige terugvoer gekry van wyke opmerkings en insigte waartoe wyke gekom het. En ons dank die Here daarvoor en daarom bedien ons vanmôre die woord dan ook verder hieruit. Ons het die kommentaar gekry, spesifiek van sekere wyke, wat sê maar, ons kan nie net een diens stilstaan by Johannes 9 nie, want dit is soos 'n prisma wat veel kleurig, veel kantig is, en daarom gaan dominee James ook volgende week voort om uit Johannes 9, by wyse van kort reeks oor Johannes 9 te preek, en hy is ook deel van hierdie pad wat die Here met ons loop. In Johannes 9 net, inleidend voordat ons lesers die verskillende perikope gaan lees. In Johannes 9 vind ons 'n ongelooflike verhaal. Dis nie 'n storie nie, dis nie 'n gelykenis nie. Daar's gelykenisse en daar is geskiedenis, verhaal. En nou hierdie het werklik gebeur, maar in hierdie gebeure is daar 'n storie van mense. En jy moet veral let op die verskillende mense se reaksie op hierdie genesing. Want dit is so aktueel vir vandag. Jesus genees 'n man wat van sy geboorte af blind was. Hierdie man ken hom van geen kant nie. En hy sê vir die man, as jy wil gesond word, gaan was jou in die bad van Siloam. So, hy moes gegaan het. Maar hierdie man het nie vir Jesus gesoek nie. Jesus het hom gesien. Ons gaan dit nou lees. Jesus sien hom, met ander woorde, as Jesus vir iemand sien, dan moet ons weet, Jesus vir daai persoon red. Hy sien hom, wil hy gesond kom, wil hy sien, gaan was jou, hy kom terug, en dan die reaksie. Die bure langsaan ontken dit. Nou begin die dorp gesels, nou is Hubertina aan die brand. Dit kan nie wees, hierdie ding van wonderwerke werk nie. Hierdie ding kan nie wees, en die bure gesels in die dorpie is in opskudding, die bure begin gesels, hierdie ding kan nie waar wees nie, en toe die kerkraad dit hoor, dit is nou die fariseers van daardie tyd, wat kerkleiers was, toe die, in die dominees, kan ons sê, toe die kerkleiers dit hoor, toe hou hulle vergadering, toe sê hulle, maar hierdie ding kan ons nie toelaat, en ons kan nie toelaat dat hierdie dinge in hierdie dorp gebeur nie. En hierdie man wat het gedoen het, is nie 'n kind van God nie, en hy kom nie van God nie, en daardie seun,
en sy ouers moet nou oor die kerk uitgeskop word. Toe vra hulle in die volgende is die ouers, en toe vra die kerkleiers vir die ouers, maar sê vir my, was jou kind van geboorte af blind? Ja. Het daar die man om genees, wat sê die ouers? Soos Pilatus? Nee, hy was blind, ja. Het daai man hom gesond gemaak? Nee, hy is groot genoeg, vra vir homself, want hulle is bang, hulle verloor hulle lidmaatskap in die kerk. Die fariseers staan op die wet. Die fariseers sê, maar hierdie goed is nie volgens die wet gedoen nie. Dit is nie kerkordelik nie, dit is nie volgens die wet nie, en ons kan dit nie toelaat nie. Dit is nie wetties korrek nie. En die seun, is hy genees? Toe vra hulle vir hom. Goed, kom ons lees hierdie hele hoofstuk, in sy geheel, en dan luister ons net na die story, en ek gaan nou die vraag nou vra, as elkeen gelees het, dan vra ek sommer nou die vraag, dan as jy klaar gelees het, dan vra ek nou, dit is nou, Anien ken ons, broer Martiens daar van Krakeel, en Lisbeth ook van Krakeel, dan vraag ek nou die vraag, as jy klaar gelees het, net in kort, wat het jy gehoor in daai gedeelte? Net, wat het jou getref? So raakpunt. Is dit reg so? Baie dankie. Kom ons lees dan nou die eerste gedeelte van die verhaal, verse 1 tot 12. Ek gaan lees Johannes 9 vers 1 tot 12. Jesus maak een man wat blind gebore is gesond. Terwyl Jesus wegstap, het hy een man gesien wat van sy geboorte af blind was. Sy disippels vra hom toe, Rabbi, wie het nou eindelijk gesondig, hierdie man self of sy ouers, dat hy blind gebore is? Jesus het geantwoord, nie hierdie man of sy ouers het gesondig nie, maar hy is blind, sodat God sy werke in hom sigbaar kan word. Ons moet aanhou om die werke te doen, van hom wat my gestuur het. Terwyl dit nog dag is, die nag is in aantog, wanneer niemand meer kan werk nie. Terwyl ek nog in die wêreld is, is ek die lig vir die wêreld. Nadat Jesus dit gesê het, het hy op die grond gespoeg en klei met die spoeg aangemaak. Hy het die klei op die man se oë geplak en vir hom gesê, gaan was jou in die bad van Siloam. Siloam beteken gestuurde. Hy het toe gegaan en hom gaan was, en op pad terug kon hy sien. Sy bure en die wat hom vroeër as bedelaar geken het, het mekaar afgevra, is hy dan nie die man wat sit en bedel het nie? Sommige het bevestig dat dit werklik hy was. Ander het dit ontken en gesê, nee, maar hy lyk net soos daardie man. Die man het toe self gereageer, dit is ek. Hulle het toe vir hom gevra, hoe is jou oë dan oopgemaak? Die man het geantwoord, die man met die naam Jesus het klei gemeng en het aan my oë geplak en vir my gesê, ga na Siloam toe en was jou. Ek het gegaan en my gewas en ek het begin sien. Waar is daar die man nou? Het hulle hom gevra. Ek weet nie, het hy geantwoord. Asseblief, Anien, ek kom maar die vraag vra, wat het jou getref in daardie gedeelte, asseblief? Ok, Jesus sien mense raak, Jesus staan stil by mense, Jesus raak mense aan, Jesus genees mense, Siloam beteken gestuurde, so die gestuurde, Jesus, die lig van die wêreld, hy stuur ons om te gaan doen, sodat die seun van God verheerlik kan word. Ai, dit is daarom nou baie mooi saamgevat. Jesus laat ons sien en dan gaan ons, hier gaan vanmôre 'n paar baie interessante perspektiewe nog na vore. Hy laat ons sien en hy stuur ons na Siloam toe, en Siloam beteken gestuurde, en dan van Siloam af met oop oë stuur hy ons na die wêreld toe. Baie dankie Anien, en ek glo jou groep, of julle wijk ook waar jy vandaan kom, en kom ons loof nou die Here, want hy laat ons sien.
Wel, dominee het my klaar voorgestel, maar hier is baie mense wat my nie ken nie. Ek is Bertus en Elk van Port Elizabeth oorspronkelijk, en ons het nou so 23 jaar terug, wat ons teruggekom het hier in die Krakeel. My vrou het hier groot geword, baie mense ken haar. Ek sê dit nou, die is baie mense wat my ken. Ek groet die vanmorgen, ook in die naam van ons Here Jesus. Hulle bring hom na die Fariseërs, die man wat vroeger blind was. En dit was Sabbat, toe Jesus die klei gemaakt en sy oë geopen het. Die Fariseërs vra hom toe, weer hoe hy siende geword het, en hy antwoord hulle, hy het klei op my oë gesit, en ek het my gewas, en ek sien. En sommige van die Fariseërs sê, hierdie man kom nie van God nie, omdat hy die Sabbat nie hou nie. Ander sê, hoe kan een sondige mens sulke tekens doen? En daar was verdeeldheid onder hulle. Weer sê hulle vir die blinde man, jy, wat sê jy van hom, aangezien hy jou oog geopen het? En hy antwoord, hy is een profeet. En die Jode het dit nie van hom geglo nie, dat hy blind was nie, en siende geword het nie, totdat hulle die ouers geroep het van hom, wat siende geword het. En hulle vra, en sê, is dit julle seun, van wie julle sê, dat hy blind geword het, blind gebore is? Hoe sien hy dan nou? Sy ouers antwoord hulle en sê, ons weet dat hy ons seun is en dat hy blind gebore is. Maar hoe hy nou sien, weet ons nie. Of wie sy oog geopen het, weet ons nie. Hy is self oud genoeg, vra hom. Hy sal vir homself praat. Dit het sy ouers gesê, omdat hulle bang was vir die Jode. Want die Jode het al ooreengekom dat as iemand hom as die Christus belei, hy uit die sinagoge geban sou word. Daarom het sy ouers gesê, hy is oud genoeg, vra hom. Nummer 10, staan die vraag, ja, goed, kom vertel vir ons, dit wat jou tref in die gedeelte. Wat my getref het hier, is, ons in die wereld is blind gebore, geestelik blind. En wanneer Jesus in ons harte inkom, gaan ons oë oop. En hy, hier die Bybel, wat van die apostels het gevra, Here, maak ons oë oop, sodat ons hierdie, gee ons die verstand, dat ons hierdie Bybel kan verstaan. En dit is wat my getref het hier, toe die blinde sy oë oopgemaak is, en die Here vir hom sê, gaan was jou, het hy dit dadelijk gedoen, en sy oë het oopgegaan. Gehoorsaam. Maar hy het nie net, sy oë, glo ek, het nie net sienlik oopgegaan nie, maar ook geestelik oopgegaan. Geestelik. Weet u, dat vandag nog doen die Here wonderwerke. Maar baie keer glo ons nie dat dit so is nie. Sien die Here. Soos ek nou die aand vir die manne gesê het, toe ons Bertus gehad het. Die Here het hier in die kloof al wonderwerke gedoen. Maar ons erken dit nie. Ek noem myself ook. Baie keer dan twyfel ek. Ek twyfel. Is dit werkelijk van die Here? En dit is, hier is mense genees, ek het nou die aand gesê, in ons gemeente hierso, deur die Here, maar ons twyfel ons nog, ons loop nog dikwels met daai blinde oë, loop ons rond. En hier, dit is 'n bewys, dat die Here weer eens bewys hoe hy ons die oë oopmaak, sodat ons sy
wonderwerken kan aanskou. Kan sien. Sy werke, en hoe goed hy oor ons is. Sy goedheid. By die Heere is niemand slecht nie, allemaal is goed. En daarom wil ek maak ons oop, zodat ons dit kan sien en aanskou en ervaar. Die Heere wil hê ons moet dit ervaar. Dat hy ons siende maak, dat ons kan sien hoe goed hy is. Broer Martiens, dat die Heere ons hart en ons oop maak, dat ons dit kan sien en as ons sien, aanbid ons om. Dan bid ons om, halleluja, prijs die Heere, en kom ons doen dit, kom ons staan en dan loof ons die Heere, dat hy ons verlos het en dat hy ons laat sien, en dat ons sy goedheid en sy grootheid kan sien. Ek lees vanaf vers 24, die Jode het toe die tweede keer die man wat blind was geroep, en vir hom gesê, gee die eer aan God, ons weet hier die man is 'n sondaar. Daarop het hy gesê, of hy 'n sondaar is, dit weet ek nie. Een ding weet ek wel. Ek was blind en nou sien ek. Hulle sê toe vir hom, wat het hy met jou gemaak? Hoe het hy jou oë genees? Ek het julle mos al vertel en julle het nie geluister nie, antwoord hy. Hoekom wil julle dit weer hoor? Julle wil toch nie ook disippels van hom word nie? Toe skel hulle hom uit en sê, jy is 'n disipel van hom. Ons is disipels van Moses. Ons weet dat God met Moses gepraat het. Maar hierdie man, ons weet nie waar hy vandaan kom nie. Dis daarom snaaks, sê hy daarop vir hulle. Julle weet nie waar hy vandaan kom nie, en toch het hy my oë genees. Ons weet dat God nie na sondaars luister nie, maar as iemand vir hom ontzag het en doen wat hy wil hê, luister God na hom. Van ewigheid af is daar nog nooit gehoor dat iemand die oë van die een wat blind gebore is, genees het nie. As hierdie man nie van God was nie, sou hy niks kon doen nie. Hulle sê toe vir hom, jy is van jou geboorte af die ene sonde, en jy wil vir ons kom staan en leer. En hulle het hom uitgeban. Gedeeltes hier wat my getref het, is eintlik versies, is vers 25 en 30 tot 34. Daar sien ons hoe langer hierdie man kon sien deur die wonderwerk, en hoe sterker het sy geloof geword in die een wat hom genees het. En weer eens in hierdie gedeelte lees ons dat hierdie man nie gehuiwer het om van sy genesing te vertel nie. Met ander woorde, soos ons by die kinderkerk gehoor het, hy het getuig. En ek het net weer woensdag aand besef, dis iets wat vooral ek van wegskram en dit is om te getuig. Hierdie eens blinde man is nie net in staat gestel om gewoonweg te sien nie, maar hy het ook geestelike insig ontvang, sodat hy vir Jesus as leermeester, profeet en Here kon raak sien. En dan veral vers 33, ek lees dit weer, as hierdie man nie van God was nie, sou hy niks kon doen nie. Jesus het gekom, sodat ons die dade van God kan sien. Met ander woorde, in elkeen van ons se eie lewens. Jesus het dit gehoor, dat die Jode die man uitgeban het, en toe hy hom kry, vra hy vir hom, glo jy in die seun van die mens? Hy het geantwoord, wie is dit meneer, sodat ek in hom kan glo? Jesus het vir hom gesê, jy sien hom. Dit is hy wat met jou praat. Die man sê toe, ek glo Here. En hy het hom aanbid. Toe sê Jesus, ek het na hierdie wêreld toe gekom met die oog op 'n beslissing, sodat die wat nie sien nie, kan sien. En die wat sien, kan blind word. Party fariseers
wat bij hom was, het dit gehoor. En het vir hom gesê, ons is mos nie blind nie. Jezus antwoord hulle, as julle maar blind was, sou julle nie skuldig gewees het nie. Maar nou sê julle, ons sien, daarom is julle skuldig. Jezus verklaar, wie kan sien en wie is blind. Almal is blind, totdat hy julle sien en van hulle blindheid genees. En so sluit hierdie gesprek af met Jezus wat sê, blinde man, jy sien nou jou verlosser. En die bure en die mense van die dorp en sy ouers en die kerkleiers van daardie tyd veroordeel vir Jezus. En so ban hulle hierdie jong man uit die kerk uit. My liewe broers en susters, hoekom? Want almal, Jezus sê, almal is blind. En dit is slegs Jezus wat jou hart kan aanraak, sodat jy jou verlosser kan sien. So genees Jezus ons van ons geestelike blindheid. En so moet ons nou in die Siloam bad ons gaan was, en dan word ons gestuurdes om die lig na ander toe te neem in die lang kloof. Dit is waartoe ons geroep word. Kom, laat ons vanmôre ons geestelike blindheid vir Godse gawes bely, want ons is so blind, soos wat ons lesers gesê het vanmôre al in Roma 10 gesê het. Ons sien so min Godse werke. Ons vra, wie se skuld is dit dat die Kaap so droog is? En dan praat ons oor politieke partye. Ons vra, waar is God in die droogte? En dan sien ons nie God se reddende genade, hoe hy ons elke dag versorg nie. Ons vra, kyk hoe neem die duivel oor, en ons sien nie God se wonderwerke raak nie. Kom ons sien vir Jezus raak. Kom ons sien vir Jezus in die lang kloof raak. Kom ons aanbid hom. Kom ons loof hom. Wat die enigste mens wat vir Jezus kan aanbid, is die een wie sy oog genees is. Kom, kom ons bely dit, en kom ons keer terug na hom. Mag God jou genadig wees en jou seën. Mag hy tot jou redding verskyn, sodat sy dade oor die wêreld heen bekend mag word. Sy reddende krag onder alle nasies. Amen.